Goeiemôre vriende in ons Here Jesus Christus. Hartlik welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. In hierdie nuwe dag groet ek vir jou in Jesus Christus se naam. Mag sy woord vandag vir ons in die geloof versterk en mag sy Heilige Gees ons hierdie waarhede leer sodat ek en jy tot sy eer kan lewe. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees vanmôre Jesaja 45 vers 21 en 22. Buiten my is daar geen ander God nie. 'n Regverdige en reddende God is daar buiten my nie. Wend julle tot my en laat julle red, alle eindes van die aarde, want ek is God en daar is geen ander nie. Broeder en suster, die Bybel is vanmôre baie duidelik. Daar is geen ander God nie, behalwe die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. God is self hier aan die woord in ons teks van vanmôre. En hy kom sê self met sy eie woorde, buiten my is daar geen ander God nie. Die wêreldse mense wil vir ons 'n ander boodskap bring. Die wêreld meen daar is baie ander gode. Alle godsdienste is gelyk. Of baie mense sê almal aanbid maar dieselfde God, net op verskillende wyses. Maar dit is nie waar nie. God sê self vandag vir ons, buiten hom is daar geen ander God nie. 'n Regverdige en 'n reddende God is daar buiten hom glad nie. En daarom word ek en jy vandag opgeroep deur die Here self. Wend julle tot my en laat julle red. Almal in hierdie wêreld moet weet, daar is geen redding buiten die God van die Bybel nie. Ek en jy moet hom aanbid, hom vereer, hom gehoorsaam en volgens sy wil en sy woord gaan lewe. Ons moenie mislei word deur die wêreldse stories en wêreldse boodskappe nie. Buiten die God van die Bybel is daar geen hoop op redding vir my en jou lewe nie. En daarom, broeder en suster, wil ek vandag 'n baie ernstige beroep op jou doen. Wend jou tot God, die God van die Bybel, Vader, Seun en Heilige Gees. Hy is die ware, regverdige God, die reddende God, wat Jesus Christus na hierdie wêreld toe gestuur het, om in ons plek die straf op die sonde te dra. En elkeen wat in hom glo, sal nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe ontvang. Jesus sê self in Johannes hoofstuk 14, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Kom ek en jy glo vandag in die God van die Bybel, die Vader, Seun en Heilige Gees, 'n drie-enige God, wat homself aan ons kom openbaar deur sy woord. Kom ons wees ook gehoorsaam aan hom en ons gaan lewe soos wat hy van ons vra. As ons dit doen, sal daar redding vir ons lewe wees. Kom ons gaan hierdie dag in en ons wy ons lewe aan die lewende God toe en ons aanbid hom, die ware, almagtige, ewige God, wat bemoeienis met ons kom maak deur sy Seun, Jesus Christus. Kom ons bid saam. Dierbare Here, baie dankie dat ons vanmôre in aanbidding voor U kan buig in hierdie nuwe dag. Ons loof U as ons God en Koning en ons prys U as die enigste ware God. 'n God van genade en liefde, 'n God wat regverdig is, 'n reddende God. Here, ons wil vra dat U U woord in ons harte sal inplant vandag. Help ons om daarin gehoorsaam te wees en volgens U wil te lewe. Vergewe genadiglik al ons vermenigvuldige sonde en lei vandag vir ons in hierdie mooi dag. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag.